Matras. Vir die Italianers van die kragstasie werk onder by die waterval se muur. Selfe Italianers by wie jy daai ravioli gekry het. Waar daarvoor gestraf se muur. Ek hoop so. Jy is so permanent in die sop, mens weet nie waarvoor jy al gestraf is of nie. Waarvoor grawe jy nou weer die gat? Gaan oor daai whisky wat ek vir die boys daar by die koekoeshop wou gekoop. O ja, ek onthou. Solly Strauss, die Samaritaan, stap stoksiel alleen in die middel van die nag en sonder sy wapen by 'n nes in waar daar groot kans is dat terroriste ook kuier. Hy tree doodsveragtend op, want sy buddies is dors en lus vir whisky. Cheers. Hier is by die onderoffisiersmenasie probeer koop, Samuel. Toe by die offisiersmenasie. Hulle wil die whisky aan my verkoop, hè, Samuel. Ja, ek verstaan. Prins Alfred Guard se manne is groot mense en hulle is gewoon daaraan om in Civvy-straat te vodka. By dieselfde Italianers gekry, Strauss? Ek het nie daarvan gedrink nie, Samuel. 'n Man sou 'n lelike dors gebou het, Samuel, jy weet mos. Ek maak net kos op vanaand, Samuel. Dis harde werk hierdie. En 'n man is mos nie 'n kameel in die nes, Strauss. Nee, ek verstaan. Ek dink jy is slim genoeg om nie in die dag te drink nie. Jy is nie so sleg nie. Hoe het Samuel geweet? Ek kan nie heeldag hier staan nie, man. Jy's 'n besige man. Ek het gehoop jy kan vandag klaar kry aan hierdie gat.